Welkom by ons sessie oor kuberbemarking en digitale bemarking. Vandag gaan ons die konsep van handelsmerk aanlyn gemeenskappe en hul betekenis in die digitale era ondersoek. 'n Aanlyn handelsmerkgemeenskap is 'n virtuele ruimte waar passievolle kliënte en handelsmerkentoesiaste bymekaar kom. Dit is meer as net 'n sosiale media bladsy, dit is 'n toegewyde platform vir interaksie en betrokkenheid onder sy gehoor. Dit is meer as net 'n sosiale media bladsy, dit is 'n toegewyde ruimte waar lede kan skakel, ervarings kan deel, ondersteuning van eweknieë kan bied en direk met die handelsmerk kan skakel. Hierdie gemeenskappe is belangrik omdat hulle handelsmerkloyaliteit bevorder deur 'n gevoel van behoort en gedeelde identiteit te skep. Hulle bied ook waardevolle kliëntinsigte deur besprekings en terugvoer wat handelsmerke in staat stel om produkte en dienste te verfyn. Betrokke lede van hierdie gemeenskappe bevorder die handelsmerk dikwels organies deur mond-tot-mond reklame en gebruikersgegenereerde inhoud, wat hulle 'n kragtige bemarkingsinstrument maak. Suksesvolle handelsmerk aanlyn gemeenskappe moedig interaksie aan deur middel van funksies soos forums, besprekingsforums, vraag- en antwoordsessies en medeskeppingsgeleenthede. Betrokkenheid is die sleutel. Sterk moderering is noodsaaklik om 'n veilige en inklusiewe ruimte vir almal te verseker. Handelsmerke moet aktief deelneem, waardering toon en bekommernisse vinnig aanspreek. Ten slotte is handelsmerk aanlyn gemeenskappe 'n strategiese bate vir handelsmerke wat dieper kliëntverbindings wil bou. Deur 'n ruimte vir egte interaksie en betrokkenheid te bevorder, kan handelsmerke handelsmerkloyaliteit kweek, waardevolle insigte insamel en hul bemarkingsbereik versterk. As toekomstige bemarkingsprofessionele persone sal die begrip van die krag van handelsmerk aanlyn gemeenskappe jou toerus om strategieë te skep wat betekenisvolle verbindings bevorder en handelsmerke vorentoe dryf in die digitale era.